Oh my word, julle sal dit nie glo nie, maar TikTok het vir my £61 oorbetaal. So let's go spending. Nou dit gebeur regtig nie baie dat ek geld maak op TikTok nie, maar ek was regtig verbaas oor hierdie £61, want julle, dit is baie geld. Ek voel actually soos 'n ryk vrou vandag. En dit is al te danke aan elkeen van julle wat hier so by my page kuier. Heel eers op die spending agenda, let's go get the nails done. Nou julle weet ek gaan nooit nailsalon toe nie. Ek doen my nails sommer self gewoonlik, maar 'n nail doen video is my most requested video. So hier is ons nou by die nailsalon, sommer my local enetjie. Die dame het begin om vir ou Grumpy thumbnail wat gebreek was net te fix daarso. En vir die res het sy die produk sommer net op my natuurlike naal gesit, 'n lekker kort naaltjie. Ek is nie te 'n groot fan van 'n baie lang naal of te veel faff en dingetjies nie. Hierdie is hoe dit uitgekom het. Dis 'n tipe van 'n ombre storie. Julle, ek is baie chuffed en ek hou nogals van hierdie idee. Ek dink ek moet weer teruggaan. En kyk, ou Grumpy thumbnail is toe nou ook gefix. Hy is nou weer happy. Naaltjies done and dusted en hierdie was £38, wat omtrent so R900 is. Ek en Wiandrey is toe sommer vinnig om na Asda toe om die res van die TikTok geldjies te spend. Dit is net fair dat hy, Sakkie en die katte ook ietsie kry, want hulle is 'n baie groot deel van my video's. Wiandrey het vir hom 'n paar goedjies gekies. Hy het vir hom 'n notepad en 'n pen gekies, want dit is mos nou skoolvakansie, so hy kan so 'n bietjie skryf in sy boekie dan. Verder het hy 'n klomp snackies gevat. Hy het hierdie Skittles gevat, 'n pakkie chocolate koekies. Julle, hierdie Nutella koekies is to die for. Ek love hierdie outjies. En dan het hy net vir hom 'n botteltjie Asda Oros gevat, 'n pakkie chips, sommer die Thai sweet chicken flavour, en dan vir lunchies het hy vir hom sommer net 'n paar pizzaatjies gegryp, 'n chocolate melkie en dan ook net 'n paar sausage rolls en dan net so 'n paar stukkies pineapple. En vir Sakkie het ons 'n lekker boks bier gekry, sommer net Tennent's. Ek kon nie 'n groter boks kry nie, want ek en Wiandrey het geloop en ons moet als dra, so daai boks is all that we could carry. En dan natuurlik for the stars of the show, vir die kitties, het ons lekker treaties gekry, sommer net droë treats en nat treats, net 'n paar lekker goedjies vir hulle ook. Because we all secretly know you guys love them more than us. Ons het so klein bietjie geoverspend. Hierdie goedjies was £43 en 10 pence, maar dit is alles oukei. Ek het maar net die ekstra gelas. Nou so julle, daai is alles wat ons gekoop het met ons TikTok geldjies en dan wil ek net vir elkeen van julle verskriklik baie dankie sê wat hierso by my page kuier, want natuurlik sonder julle sou ek nooit hierdie ekstra geldjie gekry het nie. So baie dankie aan elkeen van julle. Julle moet elkeen 'n heerlike dagie verder hê. Ons gesels weer. Bye.